Goeiemorgen aan jullie allemaal. Hartelijk welkom hier bij ons erediens, al is ons niet allemaal saam nie. Het is die wonderlijke voorrecht om op Palmsondag, die zondag voor Paasnaweek, die grootste feest voor ons als christenen, so bij elkaar kan wees. Kom ons maak het ons oor toe. Heere Jezus, dankie dat technologie dit moontlik maak, dat ons op hierdie manier saam gemeenskap van gelowiges kan wees. Wil jy ons op 'n besondere manier sien en wil jy toetree tot elkeen van ons, waar ons ook al bly, waar ons ook al na hierdie boodskap luister en kan weet jy is God en Koning. Heere Jezus, dat jy die herder koning is van die Jode, die Messias wat moes kom. Amen. Ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons teksgedeelte van vanoggend gaan oor Matteus hoofstuk 20 vanaf die 29ste vers tot hoofstuk 21 vers 11. Ek het nie genoeg tyd om dit vir julle te lees nie. So ek gaan nou vra dat julle maar dit gou lees. Stop maar die boodskap en dan lees julle dit gou dat iemand dit hardop lees en dan gaan ons verder aan. In hierdie gedeelte is die groot kernding waaroor het gaan, waar die skares in Jerusalem, toe Jezus ingekom het, die vraag gevraagd, wie is hierdie man? Wie is hierdie man? Broers en sisters, in hierdie gedeelte van Matteus is het van kernbelang oor die erkenning van Jezus as die Seun van David, as die herderkoning van die Jode. Ons sien in Matteus hoofstuk 2 alreeds, word Jezus se koningskap erken deur wyse manne uit die ooste. Hulle aanbid hom, bring vir hom geskenke. Daarteenoor aanvaar Herodes nie sy koningskap nie. Ervaar dit sy bedreiging en laat hy die kindertjies dan doodmaak. So die identiteit van Jezus bring hierdie gedeelte van ons vanoggend kom sit dit op die tafel. En dan sien ons, as Jezus uit Jericho gaan, is daar een groot skare mense wat saam met hom loop. Hulle kom van Galilea af, Jezus is op pad na Jerusalem toe vir die Paasfees en hy weet hy gaan gekruisig word. Want net een paar verse voor ons gelese gedeelte kondig hy vir die derde keer aan dat hy gaan sterwe en dat hy die derde dag uit die dood het gaan opstaan. Nou hierdie skare mense loop saam met hom, en dan interessant, as hulle uit hierdie gooi gaan, sit daar twee blinde mense, en hulle roep vir Jezus, Jezus, Seun van David, wees ons genadig, wees ons barmhartig. En dan interessant, dat die skare wat saam met hom is, hierdie mense stil maak, vir hulle sê bly stil. Maar wat doen hulle? Hulle roep al hoe harder. En daar gaan staan Jezus. En dan vraag hy vir hulle, wat wil julle hê, moet ek vir julle doen? Dan antwoord hulle hulle verwagting van 'n herder koning. Here, dat hy ons oë sal oopmaak. En dan staan daar, Jezus het hulle innig jammer gekry. En dan maak hulle gesond. Nou is hulle verder op pad, en dan in hierdie gedeelte, waar Jezus se identiteit bevraagteken word, deur 'n groot groep Jode, kom Jezus dan op die intog in Jerusalem, en dan stuur hy sy disippels, om 'n donkie te gaan haal, 'n pak esel. Hierso word gepraat van 2, want in Sagaria 9 hoofstuk 9 vers 9 word daar voorspel dat die koning van die Jode op 'n pak esel sal ry. En dan is dit honderde jare voor die tyd alreeds voorspel dat hierdie ding sal gebeur. As Jezus dan op hierdie esel Jerusalem nader van Betfage af,
wat betekent groen vye van die olijfberg af. Dan aanvaar ons daar een groot groep mensen in Jeruzalem, wat hierdie optocht sien. En die skare wat rondom saam met Jezus is, is nou nie meer stil nie. Nou roep hulle, prijs om die koning van David, in die oorspronkelijke taal, Hosanna vir die seun van David. Loof om wat in die naam van die Here kom, prijs om in die hoogste hemele. En julle Hosanna het twee betekenisse. Die een deel van Hosanna is, red ons. En een ander deel van die betekenis van Hosanna is, lofprysing. En dan roep hulle dit uit terwyl die donkie Jeruzalem nader, en hulle sit palmtakke voor die donkie se voete, gooi klere voor die donkie, alles tekens van die inhuldiging van die koning. En as Jesus Jeruzalem dan ingaan, word die hele stad kom dan in beroering en vra, wie is hierdie man? Nou julle moet dit onthou, want dit is dieselfde skare wat een paar dae later geroep het, kruisig hom. Kruisig hom. As ons na die identiteit van Jesus dan kyk, dan is dit baie interessant, dat by Jesus se verhoor, het hy op geen vraag geantwoord nie, behalwe by twee kere toe die vraag gegaan het oor sy identiteit. En dan antwoord hy elke keer, u sê dit. Dan bevestig hy, Jesus is, sê, ek is die koning van die Jode. En dan weer, terwyl die familiehoofde en die hoofpriesters Jesus oorgee om gekruisig te word, word sy koningskap erken deur die hoofman op Golgotha. Toe Jesus sterf, toe sê, hier is waarlik die koning van die Jode. En Pilatus, toe op die bordjie bokant Jesus se kop vastspyker, Jesus koning van die Jode. En toe die familiehoofde vir hom sê, hulle moet dit verander en sê, hy sê, dan sê Pilatus, wat ek geskryf het, het ek geskryf. En nou is die groot vraag, wat beteken hierdie erkenning van Jesus as die seun van David? Want as ons in Matteus 1 en 2 lees, dan sien ons dat Josef word direct gekoppel as een nageslag van David. So Jesus is sy koningskap wat voorspel is, sy ewige koningskap, word dan deur hierdie verskillende titels erken en word het vastgelê. As julle en ek nou vandag kyk, wat verwag ons van 'n herder koning van die tyd waarbinnen ons lewe? En dan is het kosbaar, dat ons kan het nergens helderder lees as in Psalm 23 nie. Die herderkoning wat lei, die herderkoning wat voed, en die herderkoning wat versorg. In Psalm 23 leer ons al drie hierdie eienskappe van die herderkoning. Hy lei vir ons sy skape na stille waters, waar ons oorvloedig gevoed word, en waar ons by 'n feestmaal aansit, met bekers wat oorloop. Julle sien die teenstelling in Matteus tussen die goeie herders en die slegte herders is duidelik. Daar is die wat die wil van God doen en die wat het nie doen nie. Pleks daarvan om die volk met sagmoedigheid en nederigheid te lei, te voed en te versorg.
vind dit nie plaas deur die Joodse leiers nie. En Jesus doen dit. Hy vra sy herders wat hy aanstel, om goeie herders te wees. Om ook namens hom te lei, te voed, en te sorg. En nou kan julle en ek hierdie Palm Sondag ingaan, met hierdie wonderlike erkenning, Hosanna vir die koning van die Jode, die seun van Dawid. Mag die Here gee, dat julle en ek dit beleef, binne in ons omstandighede, waar ons ver is van mekaar af. En ek sien uit daarna om Vrydag, goeie Vrydag, ook op hierdie manier vir ons nagmaal te bedien, wat ek nou al reeds vra dat julle 'n stukkie brood, bietjie wyn of druiwesap, wat julle ook al verkies, reg hê vir ons goeie Vrydagdiens. Kom ons maak ons oop toe. Here Jesus, ons erken U as die koning van die Jode. Ons kom erken U as die herder koning wat gekom het om vir ons te lei, te voed en te sorg. Daarom kom erken ons U vanoggend as Jesus die seun van Dawid, wat tot in alle ewigheid op die troon sal sit en sal regeer, ook in hierdie tyd van inperking wat ons tans beleef. Ek wil elke broer en suster van my kom opdra aan U, dat U op hulle besondere manier styf sal vashou. En Here, dat U dag en nag tree vir tree voor ons sal uitstap, ook vir hulle wat in besonder moeilike tye deurgaan, deur dierbares wat hulle nie dood afgestaan het, dierbares wat siek is, wat besig is om te herstel, vir hulle wat bekommerd is oor môre en volgende week, in hierdie donker tye. Ons bid en ons vra hierdie dinge alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker, maar ook ons herder koning. Amen. Ek groet julle nou in die naam van magtige genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Amen.